Hallo en welkom by ons baie spesiale erediens vanoggend. Ek glo almal van julle weet dat dit vanoggend vir Helene se bevestiging is. Ons wil spesiaal vir haar gesin, familie, oud kollegas en vriende baie welkom sê. Ek weet dat vir Helene so dankbaar is dat julle hierdie groot dag in haar loopbaan saam met haar kan deel. Geniet elke oomblik van die diens en ons nooi ook almal uit om na die diens verversings in die saal en in die teetuin te kom geniet. Voordat ons met die diens begin, net gou 'n paar afkondigings. Ons Jeepkids ouers van die graad 6e moet asseblief onthou van die avontuurkamp wat die 26ste tot die 28ste Augustus by die Spirit of Adventure kampterrein plaasvind. Ons glo dit gaan daarom al bietjie warmer wees teen daardie tyd. Die kostes vir die kamp is R550 per kind en enige graad 6 is welkom. Inskrywingsvorms is by die toonbank beskikbaar. Die Switch-diens is weer vanaand 6uur. Onthou, al word die diens deur tieners en jong mense bygewoon, is enigiemand onder 100 meer as welkom. Ons verander ook van hierdie kwartaal af hoe ons preeklooster op Sondag lyk. Die oggend en die aanddiens gaan deur dieselfde dominee gedoen word en die preek gaan meestal ook dieselfde wees. So probeer ons om as jy as ouer in die oggenddiens is en jou tiener is in die aanddiens, dat albei dieselfde boodskap kry en dat julle in die aande of in die week wat kom daaroor kan gesels. Dit help jou ook, as jy die oggenddiens gemis het, dat jy die aanddiens kan kom bywoon en weet jy gaan dieselfde boodskap kry. Ons gaan ook meer van preekreekse gebruik maak in die toekoms. Hier is 'n klomp datums wat jy asseblief in jou dagboek moet vasmaak. Ons gebedsretreat is die 20ste Augustus en nie die 27ste Augustus soos op die kerkalmanak nie. Dit word weer by Chrisanna aangebied en die kostes vir die dag beloop R110 per persoon. Dit sluit tee, verversings en middagete in, as ook die materiaal vir die dag. As jy 'n kamper is, dan is die gemeentekamp net vir jou. Ons kamp die 9de tot die 11de September by die Bosveld Oase. Daar is nog 'n paar staanplekke oop, as ook 2 chalets. Bespreek na die tyd by die inligtingstoonbank. Jy kan nou al so lank aan jou golfswing begin oefen, want die golfdag is Dinsdag 4 Oktober. Dit is weer by Krugersdorp Golfbaan waar jy al jou balle in die bome kan wegslaan. 'n Vuurbal kos jou R1400 en dit is al die laaste 4 jaar dieselfde. Dit sluit soos gewoonlik middagete en 'n prysuitdeling na die tyd in. Dan baie belangrik, op 22ste Oktober het ons vir Kevin Leo hier by ons in die kerk vir 'n lekker kuieraand. Kaartjies sal die eerste week in Augustus beskikbaar wees en dit gaan jou R180 kos per persoon, wat 'n vingerete die aand insluit. Ons sien baie uit na die geleentheid. As jy nou klaar alles vergeet het wat ek nou net gesê het, kan jy gelukkig weer na hierdie video op die website of op Facebook gaan kyk. Gaan like sommer ons Facebook page om op hoogte te bly van ons preekreekse wat kom of oor alles wat net hier by ons in die gemeente gebeur. Ons hoop dat jy 'n baie geseënde week gaan hê. Ons bid ook sommer as 'n gemeente saam vir Woensdag se stemdag. Daar is nou geleentheid vir die offergawes.